Ek is Louis Fives en hierdie is Van 'n Boer Ontneem. Hallo, ek is Roman Kloete, ek is die producer van die music video vir Long Island TV. Goedige productie wat ons hier so geskiet het vandag. Ons het omtrent 6 uur vanoggend begin skiet en ons is nou so 3 kwart pad deur die dag, wat beteken ons was so, as alles goed gaan, 10 uur vanavond rap. It was very interesting to see how everything gets put together. And yes, it was actually quite intense listening to the song for the first time. It's like Louis Fives. Hi, my name is Michelle Ruett. I'm from EMI, I'm Vice President for Marketing. Action! Obviously, the Boer is a very relative song in the current South African climate, but also a very uplifting song. I think it's a little bit more, and if you're really South African, you can really understand what he means in this. It's about your family and your friends, and I think I can relate to that as him as an artist. My name is Louis Fives. Ek is gebore 1972, die 21ste Mei, en ek is 'n tweeling. Dis eintlik net daai scene, nee. Gebore en getoe in Johannesburg, maar net so 1 maand hier gebly en het my ouers teruggetrek na Ryds toe. En daar het ek my koshuisloopbaan, my skoolloopbaan deurgegaan en van daar af was ek Pretoria toe om te studeer. Okay, roll camera. Action. My belangstelling in musiek kom van 'n juffrou op skool, my naam Rika Zandberg, wat my blootgestel het aan revue. En natuurlik moes ek uit die kosse sê kom, so ek het my bes probeer om te ontsnap van studies. En action. Nee, ek is nie in daai shot nie. Okay. Fine. Onder 'n jaar terug het Irving Slaasburg my gevra om 'n liedjie te skryf wat handel oor sentiment en nostalgie en die dinge wat in Suid-Afrika pla. En op die einde van die dag het ek besluit, okay, goed, ek gaan 'n voertuig moet gaan gebruik. Jy kan baie voertuie gebruik as jy wil mense aanspreek. Maar ek verkies om die voertuig van plaasmode te gebruik. En baie keer as dit met 'n mens gebeur, vra mense jou die vraag, gaan jy nou in die land bly of gaan jy die land verlaat? Vandag het vir my baie interessant begin. Ek was baie mal oor die storielyn en hoe dit ontvou het, was vir my natuurlik fenomenaal. So op die einde van die dag, lekker lang dag, staan al so 11 ure op my voete. Cool, let's go again, let's go again. Ek hoop julle geniet hierdie video. Ek weet het vir my lekker gewees om hierdie video te maak. En ek werk saam met 'n fantastiese klomp mense. Ek kan nie uitgepraat raak oor nie. En ja, julle gaan dit sien in die video. Wat 'n wonderlike voorreg vir my. Dankie.